Julle kosbare mense. Ek het vanaand iets op die hart. Ek wil vir jou sê, jy is genoeg. Daar is 'n rede hoekom jy nog leef. Want jy is gemaak om 'n verskil in ander mense se lewens te maak. Jy is nog hier omdat jy vir iemand nog iets moet beteken. Vandag nog. Luister, ek wil vir jou sê, dalk moet jy begin om iemand te mentor. As jy nou afgetree het en baie lank, baie hard gewerk het, maar jy het soveel kennis, is daar iemand wat daai kennis moet ontvang. As jy 'n tiener is, liewe genade, kan jy net 'n bietjie jou ma of jou pa met ietsie help? Die grootste seën op aarde is wanneer ons iets vir iemand anders kan beteken. Ek wil jou aanmoedig, ek wil jou aanspoor en uitdaag om vandag vir iemand iets te beteken. Hulle hoef nie eers te weet nie. Dis die beste daarvan. Jy kan bid. Hulle sal nie weet nie, maar jy sal weet. En jy sal sien hoe word jou gebede verhoor en hoe dinge in hulle lewens verander. En dit is absoluut tone omkrul lekker. Ek wil jou vandag sê, staan op man, daar's 'n doel met jou lewe. Gaan uit, bid vir iemand, help iemand, hou iemand vas, doen iets vir iemand wat niemand vir jou noodwendig gevra het om te doen nie. Was die skottelgoed, maak 'n plantjie nat. Klein goedjies kan so baie beteken. Glimlag. Kyk iemand in die oë by wie jy verbystap in 'n winkelkompleks en glimlag. Hæ? Dit kan 'n verskil maak. Ek wil afsluit deur vir jou 'n skrif te gee en vir jou hoop te bring. In Romeine 15 vers 13 staan: Maar God, die bron van hoop, jou deur geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat jou hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. En die ander vers is in Efesiërs 3 vers 16.